Belangrike kennisgewing oor musiek en inhoudgebruik. Ons vind dit al hoe meer nodig om die volgende punt, dikwels daagliks en verskeie kere, duidelik te maak. Ons verkoop nie musiek nie, ons kan nie en sal ook nie musiek verkoop nie. Tensy die musiek ons eie oorspronklike komposisie is, het ons nie die reg of toestemming om dit te verkoop nie. Die musiek wat in ons werk gebruik word, behoort nie aan ons nie. Ons vra vriendelik dat jy asseblief nie vir ons kontak met emosionele stories of versoeke om musiek aan jou te verkoop nie. Jy kan vir ons sê dit is vir Donald Trump of Elon Musk self, die antwoord bly dieselfde, ons kan en sal nie musiek verkoop nie. As jy iets wil laat maak vir jou persoonlike gebruik, maak asseblief seker dat jy eers die oorspronklike liedjie koop direk van die oorspronklike kunstenaar, sodat jy hulle werk ondersteun. Sodra jy jou eie wettige kopie het, is jy welkom om dit vir ons te stuur vir aanpassing. Aangesien dit dan jou kopie is, val enige verwerking wat ons help doen vir persoonlike gebruik onder billike gebruik, fair use. In sulke gevalle gee vir ons 'n duidelike beskrywing van wat jy benodig, en ons sal vir jou 'n kwotasie gee op grond van ons uurlikse tarief, ja, 'n uurlikse tarief, want hierdie werk verg tyd, moeite en vaardigheid. Wat ons doen is pasgemaak en nie vir kommersiële verkoop nie, want, weer eens, ons verkoop nie musiek nie. Ons hef slegs vir ons arbeid per uur. Hierdie tipe inhoud val nie sommer uit die lug nie. As jy voel die tarief is te duur, probeer dit gerus self, jy sal vinnig leer om te waardeer hoeveel werk en tyd dit regtig verg. Die doel van wat ons doen is hoofsaaklik om toeganklikheid te ondersteun, insluitend gehoorgestremde hulp, taalaanleer, leesondersteuning en ander opvoedkundige of inklusiewe redes. Hierdie gebruike val binne die raamwerk van billike gebruik, soos bepaal in artikel 107 van die Kopieregwet. As 'n teken van waardering bied ons aan Patreon-ondersteuners en YouTube-kanaallede die voordeel om hierdie inhoud te stroom en te kyk vir persoonlike gebruik. Hierdie toegang beteken nie dat die video's aan hulle verkoop word nie, en daar is ook geen permanente reg op spesifieke video's nie. Enige video kan op enige tyd verwyder of verander word, om verskeie redes. Patreons en kanaallede is mense wat dit in hul hart vind om by te dra tot die skepping van die inhoud en verstaan die waarde en doel daarachter. Hul ondersteuning stel ons in staat om betekenisvolle, toeganklike media te bly skep, maar weer eens, dit is nie 'n kooptransaksie nie. Laastens, aan diegene wat besig is om inhoud van hierdie kanaal onwettig af te laai, jy doen dit sonder ons toestemming. Ongeag wat jou bedoeling daarmee is, gee ons geen toestemming vir die aflaai of herverdeling van ons inhoud nie. Dankie vir jou begrip en aan almal wat hierdie projek ondersteun met goeie bedoelings, ons waardeer dit opreg.